Op die plaas ver geleë in die Kamianjap distrik kry ek hierdie gemarmerde rubberpaddas wat wedywer vir die beste posisie teen die plaasdamse wal om hulle roep vir 'n maat te laat hoor. Ek maak later 'n video daarvan. Camp Hogo lê langs die Kavango rivier by Rundu. 'n Ferryvaart vat my tot in Angola waters en my dentjie staan op groen gras onder lieflike rooi essenhoutbome waar ek elke nag die seekoeie hoor. By my vriend Paul Kloete, die plantkundige se plek, word ek wakker met hierdie lieflike uitsig en 'n simfonie van oeverbosvoëls. Verder oos van Rundu kamp ek vir 2 nagte by Ngepe en met 'n Mokoro gly ek tussen lieflike waterlelies en seekoeie deur. Ek het 'n uitmergelende slaaplose nag met leeu's wat heel nag oor kan die rivier klop. Ek is so dankbaar om die rooi dag se breek te sien met duwe, visante en seekoeie wat die môre groet. Alles net 'n nagtelike selfbang-dink episode. Die 3-2 bataljon se ou militêre kamp is net oor kan die rivier. Dit is nou 'n nasionale park waar ek gaan rondry het. Dit is ruig en maar sien nie tergend om te ry, want daar is olifante in oorvloed en die spore van leeu's lê oral rond. Die paaie is bospaaie en ek raak so effens verdwaal, maar genadiglik kom daar 2 mans in 'n Mahindra aan. Ek stop hulle en sê, ek is verdwaal. Die man antwoord, ja, jy is verdwaal. Wil jy nog verder verdwaal? Waarop ek antwoord, ja, waarheen gaan ons? En so beleef ek die groot voorreg om met 'n boot te vaar op die Kavango, stroom af na die Botswana grens. Waters waar niemand mag vaar nie, behalwe die konsessiepermit eienaar, Wouter Smit, en saam met hom sy vriend Naas, Button en ek. Ons sien lieflike bome, watervoëls, 'n waterlike waan en 3 olifante wat hier dig by ons in die water swem. En daar bly ek vir meer as 'n week by Wouter se 2 pragtige lodges op die Kavango rivier, Nejeme, waar die leeu's my dwing tot nagtelike kniewerk, en Nanachu met sy kabbelende water rondom massiewe granietboulders en groen grasperke. My laaste nag daar het 'n groot maanaar net meer as meter van my slaapplek af verbygestap. En toe vat ek die pad wes na die Kunene se 2 watervalle. Die Ruacana valle was asemrowend mooi en dit het my laat dink aan die Victoria valle in Zimbabwe. Blykbaar het dit onder normale omstandighede net 'n paar kleiner valle. So die 1000 kilometer soontoe was oor en oor die moeite werd. Die pad van Ruacana na Iphupa was onder water en ek moes 200 km ry om by Iphupa uit te kom. Hierdie solo trippie van my was nie 'n maklike een nie. Op een plek die water amper tot by die engine kap gekom. Reguit deur. Met 'n hart wat klop, want dit is bloody diep. Maar weer eens, die naaldbyt werk. Die Iphupa valle is 'n prentjie mooi plek met krimmetatbome wat in rotse geanker is midde in die vallende water.
Die plek waar ek kamp lê laag. Massas water snel verby en sandsakke moet die stygende water probeer keer. Tot volgende keer. Ry maar saam met my.